As hy, welkom terug hier by Nampo 2023. Ons is staan hier so by NUTRI Feeds en ons gaan bietjie met Santa Ferreira gesels oor hulle, wie hulle is, wat hulle doen en natuurlik hoe hulle in jou boerdery kan inpas. En ek dink ek weet ook nie alles wat jy kan weet in die maatskappy nie. En nou oral waar kom hoor ek goeie dinge. So kom ons hoor by Santa waarom dit is en hoe hierdie by mekaar kom. Santa, goeiemôre gaan dit? Môre tennis, goed dankie met julle. Ja, baie goed dankie. Santa, mens, ek dink NUTRI Feeds is een van daai wat jy hoor brands gebruik wat nogal regtig die laaste paar jaar baie geklim het. Ek sê ek moet draai as ek sê julle verkoop deesdae baie meer voer as julle gelede het. Gee ons 'n bietjie meer agtergrond oor wie NUTRI Feeds is en waar ons julle kan kry en hoe julle werk. Tennis, NUTRI Feeds is een van drie van die drie grootste voermaatskappye in Suid-Afrika. Ons vervaardig uit vier fabrieke, waarvan Bloemfontein, Lichtenburg, Mabelhol, Viljoenskroon. Meestal hoenderkos, maar ook in Viljoenskroon doen ons herkouervoere. Ons doen so 5000 ton een maand herkouer. En as ons kyk oor 'n jaar, oor die 500.000 ton uit ons vier fabrieke uit. Nou, ons verskaf hoofsaaklik aan landboumaatskappye, se takke, handelstakke. En jy behoort dit omtrent by elke tak in Suid-Afrika te kry. En die boere wat dit nie kan kry wat die tak waar dit voor gaan vra nie, kan altyd aandring daarop, want ons kan dit aan hulle verskaf. So op hierdie stadium, in die tyd van die jaar, die ouens is besig om te stroop, die boere, so die boere is besig om te vra vir, jy weet, een bylek vir hulle, wat hulle op hulle mielieriste kan gooi. So ons span tegniese adviseurs is hier, en hulle het die kennis van wat een lekke nou op die veld uitgesit kan word. Natuurlik, ons reeks van taps is ons gewilde taps. As jy kan kyk, daar is. Taps kan vervaardig, wat kan uitsit, en daar is baie voordele aan taps. Hulle kan byvoorbeeld, een bees kan nie die tap byt nie, hy moet hom lek, en hy lek hom tot aan die einde. En as hy nat word in 'n reenseisoen, dan kan jy nie die water uitgooi, jy kan ons die tap gebruik, hy trap hom nie stikkend nie, so daar is baie voordele aan. Ja, ek sien vooral, ek dink die ouders by die peiling, so ons baie lief goed gebruik, ek kan lekker makkelijk saam vir peiling toe, so as hom reeds gewoond is, dan is het so makkelijker en die vuurig, baie eenvoudige optie. Ja. Ek wil gewinnig vooral die jou technikuste wat jy het, en dit saam met jy toer, of so die land van jylle mense rijd ver, en dit is moeite om die boere uit te doen. Ja. Ons boere word gesien op die plase, hulle kan technische voorligting kry by ons technische adviseurs, wat vir hulle die regte formules kan uitwerk. Ons kan ook hulle voer, wat hulle, of die veld wat hulle het, kan getoets word in ons eie laboratorium, so dat hulle die regte voorskrifte kan kry van wat op die plaas kan gebruik. En hulle rij wyd, hulle rij baie wyd. Maar dit is ook dit, help ook as hulle by soveel boere kom, by soveel plekke kom, en in die selfde aard, hulle leer ook enigste probleme, en dit is net iets wat mens nie, dit is Afrikaanse markt, jy kan al, jy kan nie die dienst wat NUTRI Feeds, en die maatskappye lewer weg, dit is ook net so belangrijk as jy produk. Alles gaan oor 'n verhouding, en ons technische adviseurs het verhoudings met die boere, en jy moet by 'n punt kom, waar die verhouding van so 'n aard is, dat die boer om in die aand kan bel, sy technische adviseur, enige raad kan vra. En ons mense is goed opgelei. Hulle ken ons produkte. Ons produkte is goed geformuleer. Ons slogan is nie vir net die formule vir sukses nie. Dit word absoluut van die hoogste gehalte rou materiale by mekaar gesit. En ja, ek dink NUTRI Feeds spreek van self. Ek gaan also, julle is ook, as ek sien julle baie, ek sien julle van julle mense is by veilings, by genootskappe, julle is ook by baie van die van boere daar betrokke, waar julle ondersteun en betrokke is, is dit deel van NUTRI Feeds, julle is julle wil graag nie net bemarking, maar ook betrokke wees in die landbou. Beslis, ek dink die genootskappe besef ook dat om betrokkenheid te hê van een van die drie grootste voermaatskappye, en om te sien, ons is daar in ons stel belang en ons dra die boer se belange op die hart. Dis vir hulle ook belangrik en dan het hulle die vrymoedigheid om na ons toe te kom. En ek wil nie die woord borskappe gebruik nie, want ons weet mos nou waaroor gaan dit alles, maar dit is vir ons belangrik om ons betrokkenheid te wys. En ons wil so ver as moontlik en soveel as moontlik betrokke wees, vooral by herkouer, want dit is belangrik. Ek bedoel, dit is die ruggraat van ons besigheid, né? Van ons land. Dit is een voedselketting. Christophe, as ek so deurkijk, is ek hier soos
Julle reeks is vanaf wat julle het natuurlik vir verskillende diere, verskillende markte betrokke. Dis nie net herkouers nie. Ek en julle as die herkouers, maar natuurlik julle het varke, hondekos, hoenderkos. Dit is so vinnig oorsig oor julle reeks. Dis reg. Ons vier fabrieke is drie waarvan slegs hoenderkos vervaardig. En dan die een in Viljoenskroon, een van die fabrieke doen hoenderkos. Nou, soos ek dalk nou nie in die begin vir jou gesê het nie, NUTRI Feeds is deel van die Country Bird Holdings groep, waarvan Supreme een van ons besigheidseenhede is. En die meeste van ons hoendervoer gaan na die kontrakgroeiers toe. So, die hoenders wat deur Supreme aan die mark bekendgestel word of vrygestel word, is hoenders wat gevoer word deur NUTRI Feeds. So, ek wil amper sê, as jy KFC boukie eet en hy is baie lekker, moet jy weet waar kom die voer vir die hoender vandaan. Hy is wat jy eet. Hy is wat jy eet. Santa, ek sê vir jou baie dankie, dit is lekker om te gesels en is sterk, dit is die amper die einde van Nampo. Dis dankie vader die einde van Nampo. Maar wat een wonderlike Nampo was dit nie. Ja, 24.000 mense gesit hier die hekke, wat ongelooflike Nampo gewees. Nee, dit was een baie groot sukses en is vir ons lekker om te weet, ons is op die regte plek, daar waar die boere ons kan sien. Ja. Maak weer so, lekker dankie, met jezelf. Dankie. As hy, Santa hier so, van NUTRI Feeds, maak seker ek op jezelf met hulle. Ek moet sê, ek kan jou hart saam met hulle, ek weet die mense. Ja, dis nie net verkoop nie, as mense wat omkeer, mense wat lekker saam met ons werk, en ons op pad stap, ons sien jou weer. Tot volgende keer, tot ziens.